Jij in al jouw boeken is het duidelijk dat je baie navorsing doet en wijd navorsing doet. Vertel een beetje van hierdie specifieke boek, se navorsing. Hoe het jouw pad met die navorsing geloop? Wel, ik het, je weet, mijn boeken beginnen eigenlijk bij die karakters, eerder als bij je story. Ik begin denk aan een interessante karakter. En dan begin ik denk, nou, wat kan die karakter nou doen? En hoe gaan hy lyk? Hoe gaan sy interaksie met ander mense wees? En gaan hy goeie ou wees of gaan hy slegte ou wees? En ek het nie by dood begin nie, maar by Eli, jy weet die jong opstaat wat iewers wil probeer kom. En toen ik, obviously, Horatio Elders Rijke Diek gaan lees, je weet net om daar weer uit te komen. En toen ik uiteindelijk besluit daar nou, wie gaan nou die teenpool van jullie wees, dit moet ook niet net een slechte ou wees, maar dit moet een ouer slechte ou wees, toen ik bij Lood uitgekom. Toen ik dacht, hoe gaan Lood nou werk, je weet. Hy moet nou weer iemand hê, want hy is nie intelligent genoeg om ding op sy eie te doen nie. En toe het ek by die Mr. P uitgekom, die King of Sleaze, en begin met die Dracula boek, en daarvan af het die goed so soort van begin in mekaar vloei. So, want jy soos altyd weef, jy is regtig so die hele web van gebeurtenisse, soos ek sê, misdaad bo die lyn, misdaad onder die lijn en dan nou basisse dood en dan al die, hier, daar is ook een los drade en die hartslief en die lerm klein begin nou die drade volg en hulle moet het dan so stadig aan begin hulle by mekaar trek. Die een subthema wat jy aanraak is baie aktueel en erg en dit is die 16, die kiberboelierij wat Eli, die jongste, sy die 16-jarige, sy is baie goeie gymnas, net soos wat Eli nou met sy slim verstand, jy kan sien dat hy kan nou, sosiaal skuif na een ander plek toe, kan hierdie sissie met haar gymnastiek baie, baie ver kom, maar dan loop dinge baie lelik skeef vir haar. Jy kan so bykie, ja, oor die 16 ding, jy dit... Toevallig het een tamelijke tragische ding gebeur, waar we ons bly, in ons provincie, in Halifax specifiek, van hierdie meisie wat op een partijkie, drank en pille gegee is, en toe, toes af, jy weet, foto's van haar geneem en op YouTube en op cellfoon onder mekaar, die kinders het onder mekaar verspreid, sy skoolmeisie. Is dit so doelbewus gedoen soos wat Poppy in die boek behandel word? Ja, precies so, sy is op so ding gedoen, gebaseer. En die kind het toe, jy weet soos kinders is, hulle besef nie, maar die goed is maar eintlik net hier om hulle vriende verspreid. En die kind se kop, in haar perceptie, was hulle die hele wereld, het nou hierdie foto's gesien. Weet nou dat sy in so'n situasie was. En een paar maande later toe probeer sy selfmoord pleeg, maar dit was toe ons onsuksesvol in die sin dat sy nie, jy weet, sy is nie dood nie. Maar sy is toe brein dood. Toe moes haar ouers die verskriklike besluit neem, jy weet, om die machine af te skakel. En dit het 3 jaar terug gebeur. In Canada het in die begin van hierdie jaar baie vinnig gespring daarmee en wetgeving deurgevoer, wat die verspreiding van sulke foto's jy weet, strafbaar maak. En ek wou net een bykie, jy weet, daarby aangesluit het, een bykie meer, seker maar my journalistieke achtergrond, om een bykie actueel te wees. Dieselfde met die Ponzi-skema, die navorsing wat ek daarover gedoen het, was oor daai bekende geval van Bernie Madoff, een van die stichterslede van Nasdaq in New York, wat op die oomlik 150 jaar tronkstraf uitdien oor so'n Ponzi-skema. En weer eens die boekse skema is so half op sy geval ook gebaseer.
Maar Ponzi-schema en piramideschema, hoe verschilt dit van elkaar? Dat is een technische verschil wat ik zelf hier in mijn hoofd zeker is nie. Dit komt wel, dit komt maar niet op jy, dat jij heel tijd nieuwe geld moet inkry om je eerste beleggers tevreden te stellen. En die oorlog is jouw nieuwe geld, je nieuwe inkomsten opdroog, dan is hierdie ding bezig om elkaar te tuimel. Maar die meid of kerel, je weet, hy het amper 15 jaar, 20 jaar, het hy hierdie Ponzi-schema bedrijf. So, dis een ding wat kan lang aangaan. Maar gepraat van geld, wat natuurlijk op zichzelf uiters interessante onderwerp is, en wat ook onder soveel van die mensen sy acties lee. Ek denk, alle misdaadstories begin op een manier, of baie van hulle, begin op een manier by geld en gierigheid. Ja. Maar wat ek baie aan gedink het, terwyl ek met die boek gewerk het, aan die ene kant het jy nou meneer Morkel, wat nou die witboertjie misdaad pleeg ekonomies, en die ou kerel geniet sy geld. Hy probeer om een beindruk, as hy sy beleggers nooi vir 'n partijkie, dan kry elkeen sy eie champagne, die drankkelner, wat Ilie het, hoe hy eindelijk na 'n paar jaar in die ouse dienst is, hy bevorder, totdat hy kan nou drankkelner wees. En elkeen het sy, meneer so en so kry, hierdie champagne, die duurste Franse champagne, natuurlijk in die inkryd dit. So hy geniet sy geld, hy laat sy kleren vir hom maak in Londen by sy wilrou, hy koop antieke silverjuweliersware enzovoort. Maar Loot, kan jy nou duidelik sien, die type van opdracht wat hy kry, hy het ook baie geld, soos in reg baie geld, maar wat dan vir my so deel nou van jou enigmatiese Loot karakter is, hy doen niks met sy geld. Het is nou vir my een ding as 'n ou, jy weet nou skelm is en baie geld maak en dit nou splash, maar hierdie ou, helaas, wat doen hy met sy geld, Chris? Ek sê jy iets in jou kop gehad wat hy met hierdie geld, met sy geld doen. Wel, hy sê dit nie in die bank nie. Koop hondekos vir die honde. Ek koop hierdie dier ingevoerde honde wat, ja, wat omtrent mensvreters is. Ja. Soos ek jou ken, bestaan daar rarig sikke honde. Ja, ek nog nooit van die honde. Dat is die Canarische eilande. Maar jy weet, en hy koop vir hom die duurste, die beste saxofoon, so dat hy vir sy honde kan speel, jy weet, Johnny Coltrane en Parker en Cannonball Adderley speel hy dan vir sy honde, jy weet, hulle is sy gehoor en hy geniet het en sy honde geniet het. As hulle hom sien uitkom in die saxofoon, begin hulle Sterk. Ja, dit is nog een plek waar jy die algemene siening, die gewone normale siening van die misdadiger of die moordenaar op sy kop draai, want hier weet een mens bitter min van die moordenaar, maar jy weet twee goed van hom. Hy is baie lief vir musiek en hy is baie lief vir diere. En meneer Philip McLachlan, die koormeester op Stellenbosch het graag gewerk met die idee van slechte mense singen niet. So, jy weet, iemand wat baie lief is vir muziek, hoe is hy so sleg? En die ander ding ons allemaal weet, ek persoonlijk het so een beetje van een vooroordeel, wat ek voel, mense wat nie lief is vir diere nie, betwyfel ek iets wat. En hier sit jy met die moordenaar, en hy is baie lief vir sy honde, en hy is baie lief vir muziek. En daar draai jy die ding weer op sy kop. Ja, die beste leer jy net, he. Jy wil nie man op sy baie taxeer nie. Nie is een boornaal nie. Maar jy weet, miskien is dit iets wat ek geleer het uit die 60 ware misdaadstories, jy weet wat ek geskryf het, die navorsing wat ek daarover gedoen het is. En wat ek het probeer aanbied het as, jy weet, een bietjie gebalanceerd in die sin dat, jy weet, jy wil nie net die een kant van die saak vat nie, jy wil al die kante van die saak vat, wat seker ook nou weer uit my journalistieke leven kom. Jy wil ook wys wat motiveer die moordenaar, jy weet, die motief is miskien nie altyd so suiwer nie, maar iewers is daar dalk iets wat mense miskyk, jy weet, en dieselfde met my soort van moordenaars. Jy weet, moenie hulle te vinnig oordeel nie, of moenie hulle te vinnig beoordeel nie, en verwerp en wegstoot nie.
Ek glo in elke mens is daar iets goed, selfs in so iemand. Ja.